Wild Man wat hy my losgemaak het. Ja, daar's 'n 3006 CZ met 'n skat vir 'n dik prys. Ja, syfers Ja, is ek dink nie. eerder ons moet worry oor die syfer, want Lyk ons is glad nie nie op goed syfer, nie. maar ons op wees. Maar ek gaan nou met die manne gaan nou met hulle praat. Ja, ek slaat nie gelukkig nie. Alright, praat nou. Het gaan vinnig wees met die manne. Okay, bye. Ek is nie regtig so kwaai nie. Ek hou eintlik van hulle, maar hulle mag dit nie weet nie. Sakkie, kom sit hier langs my. Skuif, Stef. Julle man het gesê, David. Julle weet ek het 'n daaglikse target. Julle weet ek het 'n weeklikse target. Ons het 5 karre gedoen laas week. 5. Hier kom 'n ou baas in hier Saterdag, hy drink 2 koeldranke. Hy gebruik die toilet 3 keer. Hy kom in met 'n tas en hy ry weer hier weg met dieselfde tas. My magtig man, dis mos nie ons besigheid doen nie. Penta nou gaan oor familie, dit gaan oor broers, dit gaan oor ons kliëntediens. Dit gaan oor om vir die kliënt die beter voertuig te offer. Ons moes vir hom 'n goeie prys geoffer het vir sy tas en ons moes vir hom 'n alternatiewe voertuig gegee het en sy belange omgesien het, nie net koeldrank te gee nie. Waar is ons liefde vir ons kliënte? Dis nie waarvoor ons staan nie. Dit was Jody se kliënt, bos. Hy het die koeldrank aan vir die kliënt gegee. Hy het gesê hy het 'n swak blaasverhouding. Ek het die man jammer gekry. Dis my meeting, ek kan bietjie sagter praat, okay? Sorry, boss. So ek kan eintlik sag praat. Ek praat nie altyd so hard nie, maar hulle praat altyd bo oor my. En ek het twee karre om af te lewer vandag. So môre gaan die baas lekker impressed wees. Nie te sê nie, Jody. Daai oom hier met die tas het ons R42.50 se krag presies gekos. Plus die ketel wat Tiffany 3 keer vir hom ons gekook het. En daai winsgrensie, daai toiletbesoek is minus 100%. Die feit gaan nie vir ons oor die koeldranke nie. Dit gaan oor ons moet geld maak om die kliënte te kan dien. Stef, terwyl jy jou hare nou so mooi maak en jy is nie deel van die vergadering nie, hoeveel karre gaan vandag van jou af? Hoeveel GP, hoeveel kliënte gaan jy gelukkig maak vandag? Ons het die 2018 Polo wat ons moet aflewer. Maar die beligting is nie so lekker nie. Dit gaan nie 'n skouers lekker groot laat lyk soos die delivery voet hier nie. Ons kry daarom nog 'n kar in ook. Daai Polo van jou is 'n training. Is nie 'n kar nie, is 'n wrak. Sy radkas val uit. Sy wiele is gebakkel. Gaan niks met daai kar kan doen nie. Hy moet scrapyard toe gaan. Daai ding gee my 'n maagseer. Dis nie 'n Dekra of 'n SARS probleem nie. Dis jou leerder probleem. Weet julle nie om karre te evalueer nie? Kyk bietjie die YouTube video's. Dit klink in elk geval nie of die res van julle iets gaan doen vandag nie. En julle almal weet ons moet ten minste elke dag 2 karre per tak aflewer. Stef, jy beter daai evalueerder van jou kry laat Nols ook na daai voertuig kyk, want klink nie vir my asof hy weet wat hy doen nie. En vanmiddag 5:00 dan sal daai Polo afgelewer word. Nou toe, gaan verkoop karre.